die rede hoekom ons besluit het op die instantie is omdat ons het vir baie jare in Bloemfontein gebly en ons was gemoeid met onder andere Letty Foucher, Vrystaat Nasorgsentrum, Martha du Plessis school. Ons ondersteun hulle nog steeds, maar ons het gevoel dit gaan bietjie wyd en toe het ons as gesin saam gepraat. En ons het gevoel, aangesien ons deel is van Deelsville gemeenskap op nou, op hierdie stadium, gaan dit dalk vir ons beter wees om hulle te ondersteun, soos in Vredeshof en nog steeds die kinderhuis en dan ook die kerk en die VGK kerk. So op die manier kan ons deel dan nou ook daar bydra. Oom Barend, die NG gemeente Deelsville het Deelsville Hulpfonds. As oom nou vir my vra waar gaan ons dit aanwend, dan gaan ons dit in daardie hulpfonds sit, wat ons dan gaan bestuur vir welsynsprojekte of hulp wat ons kan aanbied aan organisaties en projekte wat reeds bestaan. Ek sou dink dat 'n mens kan kyk in Swaragenang, is daar 3 kleuterskole wat in baie moeilike omstandighede hulle werk moet doen. En dan weet oom, as ons lank genoeg wag, eindig almal van ons in Vredeshof. En dan gaan ons in Vredeshof kyk of ons hulle daar kan help op 'n blywende manier. Dan weet daardie kleuterskooltjie waar ons vanoggend was, het nie stoele nie. Hulle het nie swartborde nie. Ons sal baie graag vir hulle wil help om vir hulle sulke toerusting te kan gee wat hulle op 'n permanente manier dan kan hou. Ek het met Vredeshof gesels. Hulle het 2 behoeftes. Die een is rondom hulle kombuis. Hulle kombuisware is al baie oud en dit is baie duur om te vervang en mens kry nie meer parte daarvoor om dit te laat regmaak en ons wil vreeslik graag vir hulle in die kombuis wil aandag gee. En dan die ou mense wil vreeslik graag ook 'n klankstelsel hê wat hulle elkeen baie duidelik kan hoor en ons sou die fondse dan gebruik om hulle te help om die klankstelsel in te sit sodat elkeen van hulle die dienste en dit wat hier aangebied word dan ook kan luister.